Dit is kom ons raak stil voor die Here. So sê die Here, jou losser, die Heilige van Israël. Ek is die Here, jylle Heilige, die Skepper van Israël, jylle Koning. Geliefde gemeente, genade en vrede vir jylle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus die getrouwe getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Kom ons antwoord op die groet van die Here vanmôre. En ons besing sy lof, maar ons besing ook sy koningskap en sy heerskappy vanmôre deur gesang 39 saam te sing al drie die verse van gesang 39. Lof sing die Heer, buig voor hom neer, bewys aan hom die eer. Laat elke mond hom loof en prys en hom erken as Heer. En dan ook, laat ons hom verheerlik, laat ons vrolik wees en sing, en aan hom hulde bring, en uiteindelik voor ons koning buig. Al drie die verse, gesang 39. Geliefdes, na die wet van die Here, bely ons ons skuld voor hom. Ons gaan bly sit as ons dit doen. Gesang 68, die eerste en die derde vers. Gesang 68 vers 1 en 3. Ons luister vanmôre na die wet van die Here, soos wat hy dit vir ons in Exodus 20 gegee het. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het,
en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensneg of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Geliefdes, in Jesaja 1 vers 18 tot 20 spreek die Here 'n woord van genade tot ons, maar eindig hy ook met 'n baie duidelike waarskuwing vir die wat sy genade verwerp. Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is en luister, sal jylle die goeie van die land eet. Maar as jylle weier en wederstrewig is, sal jylle deur die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Geliefdes, kom ons bely nou ons geloof in die drie enige God deur gesang 82 as geloofsbelydenis vanmôre saam te sing. Gesang 82, al drie die verse staande as geloofsbelydenis. Demon lay down.
Geliefdes, nadat ons na die Here se woord geluister het, gaan ons as gebed sing gesang 90. So u kan ophou by gesang 90 na die skriflesing, gaan ons dit as 'n gebed staande saam sing voordat ons met die prediking begin. U kan die woord van die Here vanmôre oopmaak by Rigters hoofstuk 18. Ons het verlede week bietjie na vers hoofstuk 17 gekyk. En in 'n sekere sin gaan hierdie stuk geskiedenis voort in hoofstuk 18 en gaan ons vanmôre daarby stilstaan. Rigters 18, ons gaan vanaf die eerste vers saam lees. In die dag was daar geen koning in Israel nie. En in die dag het die stam van die Daniete vir hulle 'n erfdeel gesoek om in te woon, want tot die dag toe het onder die stamme van Israel geen genoegsame erfdeel aan hulle aan hom toegeval nie. En die kinders van Dan het uit al die dele van hulle geslag 5 man, dapper manne uit Soria en Estaol gestuur om die land te verken en dit te deursoek en vir hulle gesê: gaan deursoek die land. En hulle het die gebergte van Efraim ingegaan tot by die huis van Micha en daar die nag oorgebly. Toe hulle by die huis van Micha was en die stem van die jong man die Leviet herken, draai hulle daar af en sê vir hom: wie het jou hierheen gebring en wat maak jy hier? En wat soek jy hier? Daarop sê hy vir hulle: so en so het Micha met my gedoen en hy het my gehuur en ek het sy priester geword. Toe vra hulle hom: raadpleeg God tog dat ons kan weet of ons pad waarop ons reis voorspoedig sal wees. En die priester sê vir hulle: gaan in vrede. Voor die Here lê julle pad waar julle sal gaan. Toe gaan die 5 manne weg en hulle kom by Lais en hulle sien dat die volk wat daarin was veilig woon. Volgens die gewoonte van die Sidoniërs, rustig en onbesorg, en daar was niemand wat in enige iets leed doen in die land deur vermoë in besit te neem nie. En hulle was ver van die Sidoniërs af, terwyl hulle met geen mens gemeenskap gehad het nie. En toe hulle by hulle broers kom in Soria en Estaol, sê hulle broers vir hulle: wat sê julle? En hulle antwoord: maak klaar en laat ons teen hulle optrek, want ons het die land gesien en kyk, dit is baie goed en julle sit stil. Wees nie traag om te trek in te gaan die land in besit te neem nie. As julle daar kom, sal julle by 'n onbesorgde volk kom en die land is al kante toe wyd, want God gee dit in julle 'n hand, 'n plek waaraan niks op aarde gebrek is nie. Toe het hulle daarvandaan weggetrek uit die geslag van die Daniete uit Soria en Estaol 600 man omgord met wapens. En hulle het opgetrek en laar opgeslaan by Kiriat Jearim in Juda. Daarom noem hulle die plek Dan se laar tot vandag toe. Dit lê daar agter Kiriat Jearim. En daarvandaan het hulle oorgetrek in die gebergte van Efraim en gekom tot by die huis van Micha. Daarop het die 5 man gegaan wat gegaan het om die land van Lais te verken, aan hulle broers begin sê: weet julle dat in hierdie huise 'n skouerkleed en huisgode en 'n gesneede en 'n gegote beeld is? Weet dan nou wat julle moet doen. Hulle het toe daarheen uitgedraai en gekom by die huis van die jong man, die Leviet, die huis van Micha, en hom na sy welstand gevra. Onderwyl die 600 man wat uit die kinders van Dan was met hulle wapens omgord voor die ingang van die poort gaan staan, het die 5 man wat gegaan het om die land te verken, opgegaan. Daar ingekom, die gesneede beeld en die skouerkleed en die huisgode en die gegote beeld geneem, terwyl die priester by die ingang van die poort bly staan, saam met die 600 man met wapens omgord. Toe daar die manne dan die huis van Micha ingegaan en die gesneede beeld, die skouerkleed en die huisgode en die gegote beeld geneem het, vra die priester vir hulle: wat maak julle? En hulle sê vir hom: bly stil, sit jou hand op jou mond en gaan saam met ons en wees vir ons 'n vader en 'n priester.
Is het beter voor jou om priester te wees voor die huis van één man, of priester te wees voor een stam en een geslag in Israël? Toe word die priester sy hart vrolijk, en hy neem die skouerkleed en die huisgode en die gesneerde beeld, en gaan tussen die manskappe in. En hulle het weggedraai en voortgetrek met die kinders en die vee en die waardevolle goed op hulle voorpunt. Nadat hulle een hele eind weg was van Micha sy huis af, is die manne van die huise wat by Micha sy huis staan, by mekaar geroep en hulle die kinders van Dan achtervolg. En na die kinders van Dan geroep, toe draai die hulle gezichte om en vraag vir Micha, wat is dit met jou dat julle by mekaar geroep is? En hy sê, my gode wat ek gemaakt het, het julle weggeneem, saam met die priester, en julle trek weg. Wat het ek nou oor? En hoe kan julle dan vir my sê, wat is dit met jou? Maar die kinders van Dan sê vir hom, moet nie jou stem by ons laat hoor nie, zodat dit nie miskien manne met een bitter gemoed op jou aanval en jou eie leven en die leven van jou huis verloor nie. Daarop gaan die kinders vandaan hulle koers, terwyl Micha, toe hy sien dat hulle sterker was as hy, omdraai en na sy huis teruggaan. Maar hulle het saamgeneem wat Micha gemaakt het en die priester wat hy gehad het, en hulle het Laïs, rustige en onbezorgde volk, oorval en die met die skerpte van die swaard verslaan en die stad met vuur verbrand. En daar was geen redder nie, want het was ver van Sidon af, en hulle het met niemand gemeenskap gehad nie. Dit het in die dal gelê by Bet Rehob, wat by Bet Rehob behoort. Hulle bou toe die stad weer op, en woon daarin, en hulle noem die stad Dan, na die naam van hulle vader Dan, wat vir Israel gebore is. Maar tevore was die naam van die stad Laïs, en die kinders van Dan het vir hulle die gesneerde beeld opgerig, en Jonathan, die seun van Gersom, die seun van Moses, hy en sy seuns was priesters vir die stam van die Danite tot op die dag van die ontvolking van die land, en hulle het vir hulle die gesneerde beeld van Micha opgerig, wat hy gemaakt het, al die dag dat die huis van God in Silo was. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, verlede week het ons stilgestaan by hoofstuk 17 en ons het gesien hoe dat die afvalligheid en afgoderij in individuele gelowige se huise ingeslyp het. Nadat die volk nou in die beloofde land ingetrek het en nou al vir 'n geslag of 2-3 in die beloofde land was. Micha en sy ma, waarvan ons in hoofstuk 17 lees, het hulle eie godsdienstige konkoksies aan mekaar geslaan en hulle het gedink dat hulle met die ware Jakob, met die suiwer godsdiens besig was. En voor die volk die beloofde land ingetrek het, weet ons dat God 'n baie belangrike opdrag aan die volk gegee het, en dit was dat al die heidense volke wat hulle in Kanaan aangetref het en wat in die verskillende gebiede gebly het waarheen elkeen van die 12 stamme getrek het en waar daar vir hulle 'n woonplek gegee is, 'n erfdeel, dat al daar die heidense volke voor die voet uitgeroei moes word as deel van God se oordeel oor hulle goddeloosheid, maar ook om plek te skep en ruimte te maak vir sy volk om te kan woon. Die rede, die volk is natuurlik ook deur die Here gewaarsku en gesê, maar julle moet baie goed kennis neem dat as julle dit nie gaan doen nie, dan moet julle weet wat die gevolge daarvan gaan wees. Hierdie heidense volke gaan julle verlei, hulle afgoderij gaan julle verlei, julle
godsdienst gaan vermeng raak, julle gaan my nie meer alleen dien nie, en julle gaan afvallig word. Hoofstuk 18 wys dan vir ons dat dit eintlik precies is wat gebeur het. Die afvalligheid in die huise van enkelinge het gelei uiteindelik tot 'n afvallige samelewing en dit is verder gestimuleer deur 'n afvallige geestelike leierskap. Nou die moeilikheid met hierdie soort situasie, broers en susters, is dat dit nie 'n eensklaps ding is wat met jou gebeur nie. Jy is nie vandag nog 'n Christen en môre is jy nie meer 'n Christen nie. Dit gebeur met baie mense, maar wat baie keer gebeur is dat dit 'n geleidelike proses is wat met mense gebeur. Afvalligheid is iets wat in stadiums gebeur en al erger raak hoe langer 'n mens daarmee besig is. Nee, dis soos om met 'n kar te ry wat besig is om te breek. Weet, aanvanklik ry jy met die kar en jy hoor maar hier's 'n snaakse geluid hier by die engine, maar jy steer jou nou nie veel daaraan nie, want die kar ry nog eintlik heel goed, daar's nie te veel probleme nie. En naderhand raak jy hierdie geluid gewoond. En jy raak hom so gewoond, jy hoor nie eers die geluid raak erger nie. En voor jy kon kry, is daar die engine heeltemal tot diet en kan jy hom nie eers meer regmaak nie, want jy het so gewoond geraak aan dit. Dit was vir jou die normaal gewees, dat jy nie besef het, daar's probleme nie. So liefdes, as die Here vanoggend vir ons hierdie geleide onder die engine kap kom uitwys, laat ons dit nie ignoreer en vir onsself sê, gelukkig kom dit nie van ons motor af nie. Dit is belangrik dat ons onsself sal ondersoek. Hy wys juist hierdie dinge vir ons uit, sodat ons waaksaam kan wees en sodat ons 'n betyds 'n plan kan maak wanneer ons hierdie dinge in ons eie samelewings begin raak sien. Vers 1 begin met dieselfde woorde as wat ons ook in hoofstuk 17 vers 6 gekry het. In die dag was daar geen koning in Israel nie. So uit die staanspoor uit dat die skrywer van hierdie gedeelte dit vir ons duidelik maak, as ons hier lees, wil hy sê, moenie hoofstuk 18 lees sonder dat jy ook hoofstuk 17 in gedagte hou nie, want hier is 'n verband. Dieselfde probleem wat daar was is ook hier teenwoordig. Die afvalligheid waarvan ons in hoofstuk 17 lees was nie beperk tot enkele huisgesinne nie. Maar het selfs die gemeenskap of dan in hierdie geval die stam van Dan besmet. Want ook onder hulle was daar nie 'n koning gewees nie en het elkeen maar gedoen wat reg was in sy eie oë. Ons sien hierdie afvalligheid sommer in die eerste vers wanneer daar gesê word dat Dan vir hom 'n erfdeel gesoek het omdat daar nie 'n genoegsame erfdeel hom toegeval het nie. Dit klink so 'n bietjie vreemd want het 'n mens dan nie gelees bietjie vroeër net so voor die intog in Joshua hoe dat God aan al die stamme 'n grondgebied uitgedeel het? Het hulle nie 'n groot genoeg grondgebied gekry nie? Wat is die probleem gewees? Waarom sit hulle nou sonder grond? Geliefdes, die probleem van die Daniete was, soos met baie van die ander stamme van Israel, dat toe hulle die land ingetrek het, dat hulle nie volkome gehoorsaam gewees aan die opdrag van die Here om die heidene nasies uit te roei uit die land en uit die gebied uit wat die Here aan hulle gegee het nie. Hulle grondgebied wat hulle gekry het was, dis nie te klein gewees nie, maar die Amoriete en die Filistyne het vir hulle ore aangesit, sodat hulle maar op 'n baie klein stukkie van hierdie grond op daardie stadium gewoon het. So daar is die eerste tekens van die afvalligheid. Hulle het nie gedoen wat die Here gevra het nie. En dan sou ook 'n stukkie ironie in hierdie woord wat hier gebruik word om te sê, hulle het nie 'n erfdeel of 'n genoegsame erfdeel nie. Nou die woord erfdeel is nogal 'n belangrike woord wat hier gebruik word, want dit is gewoonlik 'n woord wat gebruik is wanneer 'n koning 'n groot oorwinning behaal het oor sy vyande en dan 'n buit ingesamel het en dan as hy terugkom in die land waar het hulle opgetrek het, dan sal hy aan sy onderdane hierdie buit verdeel en sê, dit is jou erfdeel, dit is wat jy kry as 'n beloning daarvoor, dat jy die goeie stryd gestry het, dat jy my loyaal gedien het, dat jy getrou was aan my, dat jy my bevele gehoorsaam het, ek beloon jou, en ek beloon jou ook met die oog daarop, dat jy in die toekoms aan my loyaal sal wees.
Dit is met andere woorden een beetje van een ironische woord wat hier gebruikt wordt, want beide hierdie dinge was afwezig bij die Danieten. Want hulle het nie namens die koning, die volke van die land wat in hulle grondgebied was, oorwin en verdryf nie. En daar was ook nie baie loyaliteit teenoor God onder hulle te bespeer nie. Wat hulle eintlik gesoek het, was een stuk grond wat hulle vir hulle self kon afvat. Hulle optrede in hierdie gedeelte, het is nie veel te doen met hulle verhouding met God nie, maar eerder met die bevrediging van hulle eie selfgesentreerde behoeftes. Misschien het hier dit ook opgetel in die gedeelte, maar as nogal ooreenkomste met die intog verhaal in hierdie hoofstuk 18 van Rigters, het toe die voordat die volk destijds in die beloofde land ingetrek het. Maar die contrast met die intog gebeure en die verspieders wat destijds uitgestuur is en die wat hier uitgestuur is, is nogal opvallend. Met die eerste intog en die eerste sending van die verspieders weet ons, dit was een goddelike sending geweest. Die Heer het opdracht gegee, stuur die manne uit om die land te gaan verken. Maar hierdie sending van die Danieten was een selfgesentreerde sending waarin menselijke begeertes, menselijke vermoëns en menselijke vernuf op die voorgrond gestel is. Toe Joshua en Caleb destijds teruggekom het en een rapport kon lever het oor wat hulle in die beloofde land gesien het, was hulle die enigste twee van die 12 verspieders wat vir die volk gesê het, maar trek die beloofde land in, want die Heere gee hierdie land met sy inwoners in julle hand. En toe sien die ander nie kans nie, onder andere ook nie die Danieten nie. Hulle was nie bereid om die land in te trek nie. Maar hier waar hulle nou sit, en waar hulle eintlik in 'n sekere sin op hulle eie kragte staat maak, en sê, maar ons gaan nou maar vir onsself 'n erfdeel gaan kry, en nou hulle spioene uitstuur, nou reageer hulle ewe skielik baie vinnig op dit wat die spioene vir hulle sê, en terugvoer wat hulle kry. So dit wat Israel, wat ons hieruit aflei, is dat dit wat Israel nie voorheen met God kon regkry nie, dit kan die Danieten sonder die Here regkry en doen. Ja, daar was 'n bepaalde godsdienstigheid onder hierdie stam gewees. Maar godsdienst was in 'n groot mate maar vir hulle ook 'n middel tot 'n doel. Iets wat hulle gebruik het om maar net te kry wat hulle wou gehad het. Ons lees bijvoorbeeld dat die spioene by Micha sy huis met die afgode in aangedoen het. Daar kry hulle die leviet en hulle kry die gode huis en sien al hierdie dinge. Nou as hulle regtig ernstig was daaroor om die Here te dien en om aan die Here gehoorsaam te wees, dan sou hulle net daar Micha en sy gesin en die leviet gestenig het, want dit was die opdrag van die Here. In Deuteronomium 13 vers 6 tot 11 vir mense wat afvallig geraak het en wat met afgoderij bezig is. Maar dis nie wat hulle doen nie. Nee, om die Here te dien is vir hulle minder belangrik as om te doen wat reg is in hulle eie oë. Hulle spreek nie die geestelike afvalligheid wat hulle hier voor hulle sien aan nie. Maar hulle gebruik eerder hierdie korrupte, afvallige geestelike leierskap wat duidelik te koop is tot hulle eie voordeel. In vers 5 vra hulle eerder vir die leviet: raadpleeg God toch dat ons kan weet of ons pad waarop ons reis voorspoedig sal wees. Dis eintlik al hoekom hulle die Here nodig het. Hulle wil daarom net so bietjie meer sekuriteit hê, daarom net nog die wete ook hê dat die Here ook by hulle is op die pad waarop hulle nou is en die sending waarop hulle gaan. Interessant genoeg gebruik hulle in hierdie gedeelte, en daar soos ons Afrikaans soms skiet 'n bietjie te kort, gebruik hulle in die Hebreeus hierso die godsnaam Elohim en nie die verbondsnaam van die Here wat sy uniekheid beklemtoon, Yahweh nie. Nou, Elohim in Hebreeus is eintlik 'n woord wat ons in Afrikaans met God vertaal, maar met 'n hoofletter of met 'n kleinletter. So as jy
bijvoorbeeld sê Baal was een god geweest, dan is dit ook El of Elohim in Hebreeuws. So dit was een baie meer algemene term geweest om naar God te verwijzen, maar dit het nie noodwendig een specifieke God in gedachte gehad nie. Godsdienst was dus vir hulle iets wat vir hulle in hulle dienst gestaan het, iets wat hulle kon beheer en iets wat hulle kon gebruik om hulle te help om te kry wat hulle graag wou hê. Al was die stad Laïs, een Kanaanitiese stad geweest, geliefdes, een heidense stad, wat eindelijk volgens Godse opdracht aan die begin voor die intocht verdien het om vernietigd te word, omdat hulle goddeloos was, omdat hulle nie die Here gedien het nie. Kan een mens toch nie help as jy hierdie gedeelte lees om een bietjie sympathie te hê vir die inwoners van Laïs nie. Die skrywer van die gedeelte kies ook sy woorde so dat hy by ons sympathie wek wanneer ons lees oor die inwoners van Laïs. Hy sê dit was 'n rustige volk, hulle was onbesorg geweest, hulle was ver van allemaal geweest, hulle het die gemeenskap met iemand gehad, hulle het niemand geplan nie, dis eintlik wat hy vir ons wil sê. Hulle het rustig en stil aangegaan met hulle eie lewens. So wat die skrywer eintlik vir ons wil laat verstaan is dat hierdie stad, dit wat met hulle gebeur het onder die hand van die Daniete, dit het hulle eintlik nie verdien nie. Miskien sal ons dadelik vra, maar waarom nie? Hulle was dan heidene, die Here dan gesê dat hulle uitgroei moes word. Maar broers en susters, daar is 'n groot verskil gewees. Want as hulle uit die staanspoor uit vernietig is, as hulle uit die staanspoor uit die land verdryf is en doodgemaak is, soos die Here opdrag gegee het, dan was dit 'n opdrag van die Here gewees. Dan het hulle die banvloek van die Here uitgeoefen oor heidense volke wat God nie gedien het nie. Maar nou is dan die stam van danse motiewe nie meer dit nie. Hulle wil Laïs aanval en hulle wil die grondgebied afneem vir hulle self. Hulle soek grondgebied, hulle wil nie God verheerlik daardeur nie. En uiteindelik het hierdie stam, hierdie gemeenskapse afvalligheid daartoe gelei, dat hulle 'n eie aanbiddingssentrum opgerig het met die gesneede beeld en al die afgodsbeelde wat daar in Micha se huis was en wat hulle toe vir hulle self gevat het. Duidelik as 'n mens vers 31, die laaste vers lees hier, dan wil die skrywer vir ons sê, hierdie twee goed staan teenoor mekaar. Die Daniete het hulle eie stad gebou, hulle het hulle eie aanbiddingssentrum gehad, aanbiddingsplek, waar hulle die afgodsbeelde opgerig het. Terwyl, sê hy, die huis van die Here in Silo was. So waarmee hulle besig was, was nie dieselfde as waarmee die rest van die volk in Silo besig was nie. Hulle godsdienst kan nie eers net as 'n sekte beskryf word nie, dit is 'n vreemde en 'n ander godsdienst. Geliefdes, dit wat hier gebeur, dwing 'n mens ook om indringend na jou eie samelewing en jou eie omgewing waarin jy bly te gaan kyk. En as ons dit met eerlikheid doen, dan sal die ooreenkomste nogal verbaas en baie wees. God is nie altyd meer vir ons mense die enigste en die unieke God nie. Vir baie mense is hy ook maar net Elohim. Hy is maar net nog 'n God tussen die ander gode. Dit is in elk geval wat baie skoolhandboeke ook vandag vir kinders leer is, nee, want hy is maar net nog een tussen baie, jy kan maar kies wat die een jy wil aanbid. My skoonma werk daar onder in die Kaap in 'n boekwinkel, en sy sê een van die mees gewilde afdelings in haar boekwinkel, is die esoteriese leesstof. Nou dit is daar die leesstof wat alternatiewe spiritualiteit aan mense bekendstel, goed soos kristalballe en meditasie en allerhande snaakse idees oor hoe jy nou met die geesteswêreld kan kontak maak. En sy sê, dis een van die mees gewilde afdelings in haar boekwinkel. Gewone mense, mense soos jy en ek, kom soek daardie boeke om te lees.
En vandag is het ook nie meer vreemd om by baie sogenaamde christene te kom en dan te hoor hoe dat hulle nou eintlik in 'n sekere sin daarom soveel aansluiting gevind het, byvoorbeeld by boeddhistiese meditasievorme en hoe hulle dit deel gemaak het van hulle christelike belewing en hulle christelike godsdienst en hulle aanbidding. Andere mens, echter vooral die geestelike afvalligheid van een gemeenskap raak sien. Die ding waarin mense dit eintlik raak sien is ook in hulle benadering tot godsdienst. Een gemeenskap wat getrou is in hulle aanbidding van God, so gemeenskap buig voor God. Hulle buig voor God se wil. Hulle vra, Here, wat wil U hê moet ons doen? En hulle doen dit in spite daarvan van wat ander mense sê. Maar een gemeenskap wat afvallig geword het, laat godsdienst voor hulle buig. En hulle gebruik godsdienst tot hulle voordeel. Neem nou maar byvoorbeeld iets wat nou die afgelope tyd geweldig baie opslaan en nuus gemaak het, hierdie Black Lives Matter beweging, wat in Amerika nou met groot stories begin het, maar wat nou eintlik redelik wêreldwyd uitgebrei het. Daar's sekere christelike waardes wat hier betrokke is, wat in 'n sekere sin deur hierdie beweging misbruik word in diens van 'n politieke ideologie. Dink aan dinge soos die waarde van lewe, Black Lives Matter. Hulle gebruik dat lewe waarde het en dat dit kosbaar is en dat dit bewaar moet word, is 'n christelike waarde wat hulle op 'n manier inspan wat vreemd is aan wat die Bybel daaroor sê. Dink aan iets soos vergifnis. 'N sekere rasgroep moet nou ewe skielik om vergifnis vra vir die feit dat hulle van daardie rasgroep is en omdat hulle sistemies besmet is met 'n vorm van rasisme wat jy eintlik nie uit hulle uit kan kry nie en hulle moet nou vergifnis vra daarvoor. Die feit dat daar uitgeworpenis is, mense wat gemarginaliseer is, wat op die kantlyn geskuif is, die Bybel praat baie daaroor, oor die armes, die weduwees, die wese, hulle wat verontreg word, dit word ingespan deur hierdie ouens, want hulle is die verontregtes. Hulle is die ouens wat aan die hand van polisiebrutaliteit moet ly. Hulle is die slagoffers. En dan gebruik hulle ook iets soos nederigheid, wat ook 'n christelike deegsaamheid is. En dan sê, maar as julle Christen is en julle is nederig genoeg, dan sal julle vir ons om verskoning vra. Uiteindelik, broers en susters, moet ons nie blind wees vir hierdie goed nie, want dan word in die proses 'n nuwe soort godsdienst gevorm. 'N godsdienst kompleet met sy eie heilige dae, met sy eie martelaarsfigure, met sy eie gebruike en selfs belydenisse, soos wat Dominee Johan Schutte so mooi in 'n onlangse artikel, kommentaarartikel op Marula Media uitgewys het. As jy dit nie gelees het nie, gaan lees dit. 'N goue kalf in reënboogklere, gaan lees dit. Liefdes, ons tyd is vanmôre 'n bietjie beperk om nog ander voorbeelde te noem, maar daar's baie. Maar ons sal nie eerlik wees as ons al die skuld vir die afvalligheid in die samelewing op die samelewing se skouers lê nie. Die afvalligheid van 'n samelewing is direk gekoppel aan die afvalligheid van sy geestelike leierskap, of dan die getrouheid van sy geestelike leierskap. Verlede week al het ons hierdie leviet ontmoet, toe hy vir Micha kom werk het, en toe hy sy dienste aan Micha verkoop het. Toe al het ons besef, maar hier is iets nie lekker nie. In hoofstuk 18 word ons agterdog verder bevestig en in vers 3 lees ons dat die spioene toe hulle by hierdie leviet aankom by Micha se huis, neem hulle hom onder kruisverhoor en sê, wie het jou hierheen gebring en wat maak jy hier, wat soek jy hier? Nou as die mense het so lees, dan klink het sommer net na een klompie nuuskierige vrae, miskien het hulle hom vooraf geken, want ons lees hulle het sy stem herken, ons weet nie precies hoekom nie. Miskien het hulle hom iewers voorheen raak geloop, dalk het hy spesifieke aksent gehad wat hulle geken het en geweet het wat 'n gebied het hy kom, maak nou nie saak nie, maar het klink vir die mens net na nuuskierigheid, maar die skrywer is
op een skitterende manier bezig om hierdie gedeelte voor ons, die ironie, hier uit te lig in hierdie vraag wat hulle vir hom vra. Want hulle vra vraag vir die Leviet, wat die Leviet eindelijk veronderstel was om vir hulle te vra. As die Leviet rechtig ernstig was daaroor om die Here te dien, om die Here se wil bekend te maak aan die volk en aan die mense wat hy met God se gezag bedien, en hulle kom by hom aan, dan was hy veronderstel om vir hulle te vra, wat soek julle hier? Waarin is julle op pad? Wat gaan julle nou doen? Dit wat julle beplan is nie reg nie, julle kan dit nie gaan doen nie. Maar dis nie wat die Leviet doen nie. In plaas daarvan lees ons in vers 4, dat hy antwoord op hierdie vraag en dat hy vir hulle sê, nee, wat so en so het Micha met my gemaakt en hy het my gehuur, sê. So, in sy antwoord wil hy alreeds vir hierdie spioene sê, moet nie bekommerd wees nie, ek gaan nie met julle raas of beklein nie, wat julle moet verstaan is, my dienste is te huur. Ek is beskikbaar vir die ou wat die meeste vir my kan betaal. En dan vraag hulle vir die Leviet, maar raadpleeg die Here om te hoor of ons voorspoedig sal wees op hierdie weg waarop ons moet gaan. En die natuurlijke afleiding wat die mens sal maak is, maar goed, hy sal, as hy ernstig was, vir hulle sê, goed, wacht een bykie hier, ek gaan die Here gaan raadpleeg, ek gaan bid oor die saak, ek gaan met die Here praat, ek gaan hoor wat is die wil van die Here. Nee, nie hierdie Leviet nie, hy trek sommer weg en sê, julle kan maar gaan, die Here maak julle weg voorspoedig. Julle weg is voor die aangezicht van die Here, sê hy. En selfs dit is nie een duidelike antwoord, dit is in een sekere sin een baie dubbelsinnige antwoord, een antwoord wat eintlik oop is vir enige interpretatie, want letterlik beteken sy antwoord, gaan in vrede, julle weg is voor die oë van die Here. Dit kan beteken, ja, gaan maar, die Here is by julle, die Here gaan julle beskerm, hy gaan julle voorspoedig maak, maar het kan ook beteken, die Here hou julle dop. So wat kom doen die Leviet? Hy sê, ach, besluit julle maar wat die Here vir julle sê. En hulle besluit toe. Die Here sê, hy is met ons. Hy gaan saam met ons trek. En toe die 600 manne van Dan weer by Micha se huis aankom, op pad na Laïs en die gesneerde beelde van Micha vat, lees ons, dat hy eers so 'n bietjie protesteer oor dit wat hulle doen. En dan kom in vers 19, kom staan die manne eindelijk breed bors voor hom en sê vir hom, bly stil, sit jou hand op jou mond. En vraag hulle vir hom, wat dink jy is nou belangriker? Om die priester vir een man te wees? Of om die priester te wees vir die hele stam van Israel? Wat dink jy het meer aansien? Wat dink jy gaan vir jou meer beteken? En dan lees ons in vers 20, toe word die priester se hart vrolik. Hoe kan hy nou met die meerderheid stry? Hoe kan hy nou teen die stroom ingaan, as dit is wat allemaal doen, as dit die gangbare interpretatie is van dinge, en siening oor dinge, dan gaan hy maar daarmee saam. Het is baie makkeliker om eerder jou theologie aan te pas, by hom wat bereid is om jou die meeste te betaal, as om dit recht te wys en dalk jou lewe te verloor. Is dit nie so dikwels die probleem van die kerk en die geestelike leierskap nie, geliefd is? En met geestelike leierskap wil ek in ons eie huise begin en sê, hoeveel vaders is nie al daaraan skuldig dat hulle die beginsels van God in hulle huise afgewater het en aangepas het terwyl hulle daarvan om hulle kinders tevrede te hou nie? Hoeveel keer het die kerk nie al stil geblei, wanneer daar onreg gepleeg is nie? Hoeveel keer is die kerk nie al op sleeptou geneem en misbruik om onbybelse optredes en ideologieë te regverdig of dit goed te praat nie? In plaas daarvan dat die kerk sy profetiese roeping uitleef en vir die gemeenskap vra, wat gaan hier aan? Waarmee is julle besig? Laat die kerk om deur die gemeenskap voorskryf en deur die behoeftes van die gemeenskap op sleeptou neem. Wanneer die kerk maar net napraters van die tydsgees word, dan flikker die rooi ligte. In plaas daarvan dat die kerk die Bybelse waarheid verkondig dat alle lewens
vir God belangrik is, lees ons eerder opskrifte in kerklike koerante, soos die kerkbode wat lei Black Lives Matter ook in Suid-Afrika. En broers en susters, by hierdie soort afvalligheid sluit ons natuurlik iets soos die Israelwisie teologie in, waarin wit meerderwaardigheid teologies geregverdig word. Want dit is maar net die keersy. Dit is hier waar ons Jesaja 5 vers 20 tot 21 ernstig moet opneem as die Here sê, wie hulle beteken, kry hulle verskriklik jammer. Hulle wat sleg goed noem en goed sleg, wat die duisternis lig maak en die lig duisternis. Wee hulle wat in eie oë wys en na eie oordeel verstandig is. Die gevaar van hierdie afvalligheid, geliefdes, is dat hulle wat daardeur meegesleer word, nie eens besef hoe ver heen hulle is en hoe nodig hulle het om verlos te word nie. Hulle verkeer in een waan van selfversekerdheid. In Lukas 5 vers 31 maak die Here Jesus hierdie belangrike uitspraak wanneer hy met die fariseers en skrifgeleerdes praat. Hy sê, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Ek het nie gekom om die regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. En daarmee wou hy hulle aanspreek, want hulle het 'n probleem gehad daarmee dat hy Matteus die tollenaar geroep het om een van sy disippels te wees. En die Here Jesus sê vir hulle, maar ten minste weet Matteus, hy het 'n probleem. Julle dink julle het nie 'n probleem nie. Sê ek het nie vir julle gekom nie, ek het vir hulle gekom wat weet dat dit 'n probleem. En dit is ongelukkig die probleem met so afvallige samelewing, geliefdes. Dis moeilik om hulle te oortuig, dis moeilik om vir hulle uit te wys en eintlik om ook in jou eie onmiddellike omgewing en daardie dele van die samelewing waarin jy ook betrokke is, raak te sien hoe dat jy dalk self beïnvloed is deur hierdie goed. Want ons glo baie keer ons het hierdie probleem nie, die ander ons het die probleem. Ons hoor nie altyd die geraas in ons eie engines nie. Inteendeel, die Daniete was selfs voorspoedig gewees in hulle sending. Hulle het die stad Lais ingeneem. En hulle kon daaruit aflei en sê, wel, as dit nie die wil van die Here was nie, dan sou ons seker hierdie stad nie kon inneem nie, maar nou het ons hom ingeneem. Ons het nou grondgebied. Die Here moes by ons gewees het. En so maak 'n afvallige samelewing ook dikwels afleidings dat aardse sukses en 'n soetsappige, oppervlakkige evangelie wat mense in hulle gehoor streel, omdat die mense hoor wat hulle graag wil hoor en dat hulle mense by hulle duisende lok, so evangelie moet mos reg wees. Want anders sal die Here dit nie so geseend laat wees nie. Nee, geliefdes, ons oproep as gelowiges is om te wees dit wat die Leviet nie was nie. Om nie stil te bly nie, maar om die evangelie te verkondig en die koningskap van Christus te proklameer. Om die afvalligheid in ons eie lewens raak te sien en te erken. Die balk uit ons eie oog uit te haal, voordat ons die splinter uit ons broeders oog uit wil haal. Maar dat ons ook daaroor teenoor mekaar sal getuig, want as die Here Jesus sê, haal eers die balk uit jou eie oog uit, dan sê hy nie, moenie die splinter uithaal nie, moenie vir jou broer sê, daar is 'n splinter in sy oog nie. Hy sê, moet net nie maak asof jy niks in jou eie oog het nie. Ons moet die woord van die Here verkondig, tydig en ontydig. Ons roeping is om die samelewing waarin ons leef te waarsku teen 'n leefwyse waarin Jesus Christus nie die koning is nie en waarin elkeen maar doen wat reg is in sy eie oë. In vers 30 lees ons dat hierdie afvalligheid voortgeduur het tot met die ontvolking van die land. Met ander woorde, toe die volk in ballingskap weggevoer is. En dit op die kort termijn en vir 'n hele paar geslagte eintlik het dit baie goed gegaan waarskynlik met hulle. Maar die uiteinde van 'n selfgerigte, sinkretistiese, valse godsdienst
is dit wat hier gebeur. Het leidt tot vernietiging. Micha, sy persoonlijke godsdienst, is door die Damiete vernietig, toe hy sterk is in die bene moest terugkeer. En die Damiete, sy persoonlijke godsdienst, is uiteindelijk door God self vernietig. Broers en sisters, ons moet nie die geraas onder die engelkap ignoreer nie. Ons is nie gevrywaar van hierdie afvalligheid nie. Daarom kry ons die opdrag om te waak en om te bid. Laat ons bly buig voor die koningskap van Christus alleen. Laat ons voortgaan om die kwaad by die naam te noem. En om voortdurend die alternatief van een beter koningskap as jou eie op die tafel te sit. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dankie dat ons vanmorgen weer hier voor u kan buig. As u gemeente, as u onderdane wat een erfdeel uit u hand uit ontvang het. Een eeuwige erfdeel wat ons toebedeel is door Jezus Christus, ons koning en ons verlosser, waar die vijand in ons plek verslaan het, zodat ons in sy oorwinning kan deel. En daarom het ons ook die opdracht, Vader, van u af, om alle afgoderij, alle valse godsdienst, alle afvalligheid uit ons midden uit te verwijder, en om u in waarheid en in oprechtheid te dien. Daarom bid ons, Heere, dat u ons sal lei deur u gees, om getrou te wees, in die klein dingetjies en in die groot dinge, om te bly by die suiwer woord, soos wat het aan ons geopenbaar is deur u gees. Dat ons hier die evangelie en die koningskap van Jezus Christus sal verkondig in een samenleving wat het so nodig het. Een samenleving wat alreeds so afvallig geword het in soveel opzichte. Vader, maar ons bid ook vanmorgen, ons pleit by u, maak ons eie oë oop. Laat ons in ons eie levens en in ons eie kleiner kringetjies raak sien die gevare van afvalligheid wat so makkelijk en so ongesiens kan insluip. Sodat ons hierdie dinge by die naam kan noem en kan uitroei uit ons levens uit. Vader, weerhou ons daarvan om godsdienst in te span in ons dienst. Want godsdienst behoort vir ons daaroor te gaan, dat het ons is wat in dienst is van ons God. Nie, maar net nog een God tussen die ander gode nie, maar die ewige, die enigste, die almagtige, die levende, wat ons kon koop het met die bloed van sy Seun Jezus Christus, wat ons oorgebring het uit die koninkryk van die duisternis na die koninkryk van die lig, sodat ons daar kan leef as sy onderdane. Wil hy ons lei, Here, wil hy ons bekragtig, wil hy ons waakzaam maak, sodat ons getrou kan bly, sodat ons die vrymoedigheid sal hê om u woord tydig en ontydig te verkondig. In Jezus Christus se naam bid ons dit. Amen. Geliefdes, jy kan oopmaak by gesang 276. Ons gaan dit saam sing in antwoord op die prediking vanmôre. Waak Christen, staan in die geloof, dat niemand jou die kroon ontroof. Wees wys en dapper, sterk en moedig, steeds toegewy aan Godse werk. Staan vastig, onbeweeglik, sterk, vol ywer, altyd meer oorvloedig. Dan sal jou arbeid in die Heer tot seën wees, sy naam ter eer. Kom ons sing altyd die verse tot lof van die Heer. Oh, yeah.
Die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle elkeen. Amen.